So na 'n lekker tydjie in Rhodes en na 'n avontuur van 'n inkopie trippie in Macleer, was dit tyd vir ons om die lang pad aan te durf na Transkei toe. Of meer korrek, Hole in the Wall. Ons is die Klutes. 'N gewone Afrikaanse gesin wat deur Suid-Afrika toer. My naam is Rit en hierdie is my man Pieter en ons seun Declan. En hierdie is ons dogtertjie Sharma. Op ons YouTube kanaal deel ons met julle ons reise deur ons land. En in hierdie video ry ons van Rhodes af na Hole in the Wall. En soos julle kan sien, beteken dit ons ry weer oor die Nodees Nek pas. So ons het nou net Declan se surfboard verloor. Sy sak met al twee sy surfboards in. Pieter gaan hom soek. So hier is letterlik niemand op die pad nie. En toe ek besluit, ek gaan net sommer so langs die sleepwa sit en piepie, toe kom al 'n vragtig mense aan. En toe knoop hulle eers 'n geselsie met my aan. Dit was baie snaaks. Hier is hulle! Ja, net nadat ek gou gepiepie het. Hey. Ja, I like shop. Hier is waar hy vas sit. Declan se surfboard het heel goed gelyk, selfs na 'n val. En nadat alles mooi bekyk is, het Pieter seker gemaak dat ons hierdie keer alles baie stewig vasmaak. Nou as binne kan hy val nou kom, hè? Okay. Ek sal dit doen. Ek en... Na hierdie ou klein krisisie het ons verder gery en ons self weer verkyk aan die skoonheid van hierdie mooi pas. In Macleer het ons gou 'n paar administratiewe taakies verrig voordat ons verder gery het deur die Oos-Kaap na Transkei toe. Ons het nou net deur Ugie gery en die Oos-Kaapse paaie is 'n toets vir Pieter. Wat mense se geduld. Wen nas. Thank you.
beïndruk met hierdie Ultra City in Mthatha. Die toilette was skoon. Die rye was nie lang by die volstasies nie. Happyter? Ja. Glad nie sleg nie. Goed. Baie erger verwag. So ons is nou nog steeds in die outskirts van Mthatha, né? Ja. Ons gaan nou afdraai van die N2 af. En gaan ons grondpad ry tot in tot by Hole in the Wall. Challenge vir die dag is hierdie optrandekie. Ons het nou aangekom. Daar is die see. Mama, hulle gaan nou opraai. Ek dink daar het nou 'n probleem gegaan. Die fiets is dit. Ek weet nie. Sikkel nog steeds. So, ja, ek het net gaan gevele die huisie wees. So, nie soos een kamer, ek het net in gaan nie in die slaap nie. Maar, anyway, nie soos die sitkamer, kombuis, en die eetkamertafel. Nie soos mama en die sitkamer. Dit is die badkamer, stort, ons twee beddens, bedkassie, afdom, speelkas, bedkassies, kas, boeken, ja. Dit is wat hulle alles het. Ons is hier so waar die donkies in die pad loop en perde en alderande allerhande stad. So ja. So ons kon nie met die volgeleide sleepwa by die bult opkom. Toe dra ons maar alles op, so dat die sleepwa en die kar ligter is,
en toe probeer ons weer. Sai. Hoi. Daardie aand het ons die lekkerste sundowners gehad in 'n lang tyd met hierdie pragtige uitsig reg by ons voordeur.